Ou maar wat zit daar? Ek is alright man. Niet zijn maar één wat daar was zit voor. Ja, wat is daar was? Ek het pa gestuur op 50 rand. Wat kry? 50 rand. Wie sou wil dit einde geleen? Wat sê maar? 1000 rand. 1000 en ek was 5 terug. nee, wat ek hoe kan jy maar geld sonder my toestemming? As aan jou dogter gesê, "Jy soek die geld op, sê dit wil my ding." Nee, maar ek is sorry, ek gaan nie op jou gee nie. Ik wil niet meer met geld betalen. Zij het hebben betaald, wie gaat het betalen? En het zijn niet meer geld betaald, geen. Ik draai op. Het zijn niet ik draai. Maar sy kan nie my belongings vat nie asseblief. Moenie want ek het Maar gaat zij van mij nou kiel? En zij weet as jy hond uitsteek is iemand. Nee, maar ek het nog net soveel geld op verraai nie man. Ek het tyd, ek het iets doen. Sy moet maar nou staan vir die hele ding, so sê ons kom nie lag. Dan moet sy my die boere involf en ek is sorry, ek gaan nie op jou gee nie. Hoor die boere nie. Sy weet wat maak ons met die boere. Praat sy dan die gattes? Ja, ek selfs maar op hulle phone en sê, sy is in my huis en sy reg vir my. O, sy steek gefrit nou. Sy is aan my huis.